Ons kyk na oefening 8 en hulle vra vir ons by die eerste vraag, ons is besig met 2D en 3D vorms en voorwerpe en hulle gaan vir ons vra om die volume, omtrek en buiteoppervlakte van hierdie vorms te bepaal. Nou vra hulle vir ons by nommer 1, gebruik die volgende geslote figure en beantwoord die vraag wat volg. A. Bereken die volume van elke figuur. Nou volume is baie eenvoudig, om volume te bereken, gaan ons basies maar net sê, volume word bereken deurdat ons sê, volume is altyd basis maal met hoogte, né? Daar is die standaard formule vir om volume te bepaal. Soos altyd basis maal hoogte en afhangende van wat ons figuur is skoontin, kan ons dan gebruik. So in ons eerste figuur het ons 'n watse figuur. Die figuur is 'n silinder. So 'n silinder het 'n wat soort basis? 'n sirkelbasis, is 'n ronde basis. Nou om die oppervlakte van 'n sirkel te bereken, wafika, oppervlakte van 'n sirkel. Nou moet jy gou na 'n ander formuletjie toe gaan. Oppervlakte van 'n sirkel, né? Oppervlakte van sirkel is gelyk aan en sy oppervlakte het ek vir julle die ander dag het ek vir julle 'n ander formule gegee, maar dit is die regte formule. Dit is pi maal met radius gekwadreer, né? Daai is hoe mens die oppervlakte van 'n sirkel bereken. En hulle gee nou nie vir ons die radius daar nie, maar hulle gee wel vir ons die deursnee. So dit wil sê die radius is die helfte van die deursnee. So as hulle vir my sê die radius is 8, wat sal my of die deursnee is 8, wat sal my radius dan wees? Die 4. Sê maar hulle sê vir my radius is 4, wat sal my radius, sê maar my radius is 4, of my radius is 10, wat sal my deursnee wees? 20, né? Maar nou, ons moet eintlik, ons soek radius en hulle gee vir ons deursnee. So wat ek nou moet sê is, ek gaan nou sê, hulle gee vir my deursnee en my deursnee is 4. Maar ek soek nie my deursnee, ek soek my radius. Nou gaan ek eers die oppervlakte van die sirkel bereken. So ek gaan sê, is pi maal met radius, en my radius is nie 4 nie, maar 2 kwadraat. Nou sê ek, pi en 2 kwadraat is gelyk aan 2 maal 2, ne? So 2 maal 2 gee vir my 4. Nou hy 4 gaan ek voor pi sit, en nou sê ek, maar wat is my hoogte van die figuur dan? My hoogte is eintlik, wat is my hoogte? 4. So my hoogte is 4, en nou sê ek, maal met oppervlakte van sirkel, maal met my hoogte, en my hoogte in die geval is 4, so nou sê ek, maal met hoogte wat 4 is, en daar sit ek 'n 4 by, nou sê ek 4 maal 4, ne, as gelyk aan 16 pi kwadraat. As jy nie 'n sakrekenaar het nie, is daai antwoord heeltemal in orde, maar as hulle vir jou vra om te vereenvoudig, dan gebruik jy die waarde van 22/7, né? As jy 'n sompomp het, of as jy 'n sakrekenaar het soos hierdie, naamlik wie se naam is Oom Casio, dan tik jy dit in die ano 16 maal met pi, en dan om pi te kry, druk jy eers shift, en dan tik jy die pi tekentjie daar uit, en dan kry jy, soos hulle gee vir jou die antwoord, want die antwoord is heeltemal aanvaarbaar, en dan kry jy 50.2 50.26, nee, en daai is, wat se eenheid het ons, werk ons met daar, ons werk met meter, maar omdat dit volume is, sê ons altyd meter tot die mag 4 kubieke meter. Die volgende een, mense, is 'n reghoekige prisma. Nou ons moet die volume van hy bereken, soos basis maal met hoogte. En die basis van die figuur lyk so, né? Daar het ons nog 'n basis. Die basis lyk so. Daai basis gaan nader. So om my basis te bereken, sê ons die basis is eenvoudig. Die oppervlakte van die basis, so jy skryf vir my neer, Q se volume is gelyk aan basis maal met hoogte. Basis maal met hoogte, en nou sê ons basis is 4 maal 2, en my hoogte is hoe lank? Is 3. 4 maal 2 is gelyk aan 8,
8 maal 3 is gelijk aan 24. Daar is een m, daar is een m en daar is een m. M maal m maal m geef my m tot die mag 3. Maar m tot die mag 3 is eindelijk meter, kubieke meter. Nee? So, ek neem aan, julle het die antwoorde daar. Die antwoord is reg daar, die antwoord is reg daar. Controleer asseblief in jou boek, Quentin. As dit nie het, skryf dit in. Nou gaan ons aan. Nou sê ons wil nog bereken die volume van air. En air is 'n driehoekige prisma. So air het 'n basis, né? En air se basis is 'n driehoek. Nou sê ons basis maal met hoogte. Ons bereken nog steeds volume. Volume is altyd basis maal hoogte, maar my basis gaan ek nog vat as my voorste figuur kom hê nie. Nou sê ek my basis is eintlik die driehoek. En 'n driehoek, nee, sê ek 'n halwe basis maal met hoogte. Halwe basis maal hoogte. Nou gaan ek sê, so my driehoekie het ek 'n hoogte van 4, nee. Ons gaan uitwerk hoeveel is hy hoogte? Hy hoogte is 4. So ek gaan sê is 'n halwe, my basis is 3. Basis is 3 maal met 4 en my hoogte is 2. Nou sê ek goed, 'n halwe maal 3 maal 4 maal 2. 3 maal 4 is gelijk aan 12, maal 2 is gelijk aan 24. 24 gedeeld deur 2 is gelijk aan 12 kubieke meter. Julle sal miskien wonder, hoekom is hier aan 'n 4, waarvan af kom hy 4? Ek het hy 4 daar gaan bereken. So hoe het ek uitgevind, hy is 4, wat ek gedoen het? Ek het gebruik die stelling van Pythagoras. Sê maar ek het 'n driehoek, nee? Ek het die driehoek 'n bietjie anders te gaan sit. Ek het daar my figuur, daar sê hulle vir my, daai is 3 meter, dit is 5 meter, nee? Dit is my skynsy, dit is my reghoeksy en dit is my ander reghoeksy. Nou gebruik ek die stelling van Pythagoras en ek sê skynsy gekwadreer is gelyk aan reghoeksy 1 gekwadreer plus reghoeksy 2 gekwadreer. Maar ek het my skynsy en my skynsy is eintlik 5, nee, gekwadreer is gelyk aan, en ek het by 1 reghoeksy wat gelyk is aan 3 gekwadreer, nee, 3 gekwadreer plus daai reghoeksy wil ek bereken. So ek gaan nou sê vierkant wortel van, nie die vierkant wortel nie, 5 maal 5 gee vir my 25 is gelyk aan 3 maal 3 gee vir my 9 plus RS. RS staan vir reghoeksy. Nou ek wil eintlik vir RS bereken, so ek vat my 25 na een kant toe en ek bring my 9 ook oor, as 'n plus 9 aan die kant, ek bring dit oor, hy word 'n minus 9. Nou sê ek RS, hy is alleen aan die kant, 25 minus 9, baie mooi Erik sê is 16, en nou sê Erik vir my, RS is gelyk aan 6, RS kwadraat, nee, die hele ding gekwadreer is gelyk aan 16, maar ek wil nie eintlik daai ding gekwadreer hê nie, ek wil nie die reghoeksy gekwadreer hê, maar ek wil eintlik vir hom hê as 'n net RS. So ek moet nou sê, ek wil ontslae raak van daai tweekie daar, en om dit te doen sê ek dan, ek sit dit onder 'n vierkant wortel, maar as ek dit aan die linkerkant doen, dan doen ek dieselfde aan die regterkant ook. Nou sê ek, goed, vierkant wortel van 16 is gelyk aan 4, nee, en dan RS gekwadreer, onder 'n vierkant wortel is net RS. En dis dan hoe ek die 4 wat ek hierin gesit het bepaal het. Nee? Is almal met my tot daar? Nou vra hulle vir ons in die volgende een, vra hulle vir ons nou om te bereken die volgende figuur. Ek gaan gewoon net dit 'n bietjie groter maak.
en of hom 'n bietjie afskuif. Right, hulle vra nou vir ons, maak 'n rowwe skets van elk van die figuur. Van die net. Nou wanneer ons praat van nette, Marco, dan het ons mos gesê, ons het daar 'n silinder. En uit watter basis bestaan 'n silinder, Diano? 'n Silinder bestaan uit 'n sirkel as basis. So ek sê, ek het 'n ronde figuur, né? Hy is nog nie 'n mooi sirkel nie. Kom ons probeer maar weer. As ietsie mooi is, maak ons dit mooi, né? Vra maar vir die meisies, wat so hy make-up gebruik. Right. Ek het 'n sirkel. Sien julle maak ek 'n sirkel mooi? Vandag, né? En nou sê ek het nog 'n figuur daar, wat amper lyk soos 'n sirkel, maar is heeltemal 'n sirkel nie, né? En dit is dan wat ek bedoel wanneer ons praat van 'n net. So daai sirkel en daai net lyk omtrent so, en nou gaan ek my waardes insit van hierdie goed. Ek het gesê, ek het 'n radius hierso. My radius, né, is van daai punt tot daar, my radius is gelyk aan 2. Die hele hoogte van die figuur, dit is ook 2. So wat ek nou moet gaan bereken, so wanneer hulle vir jou vra, maak 'n rowwe skets van die net van elke figuur, dit beteken eintlik dat jy moet die figuur gaan opbreek, né, in sy verskillende komponente, aan basis 'n 2-dimensionele figuur wat hy is. Nou moet ek die volgende figuur gaan opbreek. As ek die volgende figuur gaan opbreek, dan het ons te doen met 'n reghoekige prisma. 'n reghoekige prisma, hy sal dan so lyk. Nee, dan gaan vul ek my sye in. Alright, daar lyk nou so nie so mooi nie. My figuur het nog nie so mooi uitgekom nie, maar ek gaan nou my waardes invul. Die waardes wat ek wel hier het, nee, is onder andere, ek weet dat die basis is 4 meter, die hoogte is 3 meter, en dan dit is 2 meter, so dit wil sê dit is ook 2 meter, dit is 4 meter, daar het ek 3 meter, daar is ook 3 meter, dit wil ook 3 meter, hier sit ek 'n 2 meter, en hier sit ek nog 'n 2 meter, daar het ek 'n 4 meter, daar is 'n 2 meter, dit is 3, en dan het hier 2 meter, 'n 2 meter, en dan die figuur is dieselfde soos die ene hierso, so dit het ek dan 'n 4 meter, 'n 4 meter, en 'n 3 meter daar, né? Dit is dan hoe ons nette teken van ons figure, en dan ons net van ons driehoek lyk as volg. So ek kan op verskillende maniere teken, ek het dit vroeër 'n bietjie anders geteken vir julle, maar ek gaan nou begin, en dan gaan ek eers ek gaan maar eers 'n driehoek teken. Nee, ek teken gou daai driehoekie, wat so lyk. So nou het ek my driehoekie, en nou teken ek my ander figure in. Op daai sy het ek 'n vierkant, wat daan toe gaan. Nee, die sy het ons nou reeds bereken deur middel van Pythagoras is 4, daai sy is 3, hierdie sy is 5, hierdie sy daar moet dan wees 2 meter, dan het ek nog daar 'n sy van 2 meter, en dan het ek hierso 2 meter, dit is dan 3, dan het ek nog so figuur hier, hierdie sy is 5 meter, hierdie sy is 2 meter, 2 meter, en dan het ek nog 'n driehoek op sy gedeelte daar, daai is 3 meter, en dit is 4 meter daar, ok? Daai is wat julle doen by nommer B, wanneer hulle vir jou vra, maak 'n rowwe skets van elk van die figure. Ek wil gewoon net iets aan aandag gee. Diano, by nommer C vra hulle vir ons bereken die buiteoppervlak van elk van die figuur, van elke figuur, en hoe ons nou die buiteoppervlak gaan bereken, né, is as volg. Ons moet nou die verskillende figure se oppervlakte gaan bereken. So ons moet nou eers die omtrek gaan bepaal van die sirkel, en wie kan vir my sê, hoe bepaal ek die omtrek van 'n sirkel? Julle het dit vir my afgeskryf.
So ons gaan kyk nou as eerste figuur wat die silinder is, né? Kyk gou vir my vorentoe in jou bladsy. Silinder bestaan uit 2 sirkels. So ek gaan nou sê, hoe bepaal ek die omtrek van 'n sirkel? Dus kom hier nie. Gee gou vir my daai formuliekie. Omtrek van 'n sirkel is gelyk aan omtrek van 'n sirkel, ja, enigeen? Goed, vir die mense wat vergeet het, daar is die omtrek heel onder, net hier kan ons sien. Omtrek, in Engels praat hulle van 'n circumference. Omtrek van 'n sirkel is 2 pi radius. Sê almal saam, 2 pi radius. Omtrek van 'n sirkel? 2 pi radius. Wat is die omtrek van 'n sirkel? 2 pi radius. So ek gaan nou skryf my formuletjie. Ek begin altyd met my formuletjie en dan sê ek 2 pi radius. Né? Moet dit nooit vergeet nie. Onthou dit altyd. Nou sê ek 2 pi radius. Wat is my radius in hierdie geval? My radius is 2. Nou sê ek goed, 2 maal met pi. Wat is pi? Wat is my radius? My radius is 2. Nou sê ek is 2 maal 2 is gelyk aan 4 pi, né? Ek kan daai gaan intik op my sakrekenaar en dan sê ek 4 weer in shift en dan sê ek pi. Dan kry ek 'n antwoord van is 12,56. Alright? Of ons kan vir 4 pi behou, 12, wat is kyk gou weer, wat is daai? 12,566. So ek gaan afrond 5,66 tot daar, né? Nou het ons, so dit wil vir my sê, die omtrek, die hele gedeelte hier, né? Daai is ook 12,56. Dit is die omtrek van hy. So om my hoogte te bereken van hierdie figuur, moet ek sê, is mos die hoogte van hierdie figuur, né? Sê maar sê is 'n reghoek, dan is dit die basis maal met die lengte maal met die breedte. So dit wil sê 12,566 maal met 2. Dan kry ons hierdie figuur, of nie maal nie, maar ek moet 12,56. Ek moet dit omtel. Wat vra hulle vir my? Bereken die buiteoppervlakte. Oh ja. So buiteoppervlakte bereken ek dan is 12,56 maal met 2, né? Dan wat kry ek? 25, 8 pi, soos hou dit maar by in die waarde van pi, dit is 8 pi, en dan sê ons, maar hierdie waarde, so ek het die oppervlakte hiervan, en dan het ek reeds die oppervlakte hiervan bereken, né? Maar hier sien net een van hierdie figure, as 2 van die figure, net die ander, so ek gaan nou sê, soos 4 pi, maar 2 4 pi's, soos 2 maal 4 pi plus 8 pi. Dit is die buite oppervlak van die silinderfiguur, né? Kom ons neem maar nou aan, hy is 'n silinder. En dan het ek 2 pi, so ek gaan nou sê, as ek die 2 dan inmaal, Chloe volgens hy, dan sê ek, as ek die 2 inmaal, dan kry ek 2 maal 2 is gelyk aan 8 pi plus 8 pi, en nou sê ek 8 pi plus 8 pi is gelyk aan 16 pi. Nou gaan ek weer na my sakrekenaar toe. Die antwoord is eintlik voldoende, maar as hulle vir jou vra, skryf dit as desimaal, dan gaan jy na jou sakrekenaar toe, dan skryf jy in 8 pi plus 8 shift, en dan nog 8 pi is gelyk aan 16 pi. As ek dit moet oordra, dan sal my antwoord wees 50 pi tot die mag. Wat skryf ek? Nie 50 pi nie. 50
50,265. 50,265 en dit is kubieke meter. Ons volgende figuur moet ons die oppervlakte bereken, Piet, van hierdie een, hierdie een, hierdie een, hierdie een, hierdie een en hierdie een.